Hallo maats. Sjoe, wat is 'n lekker koue naweek, nê? Ek mis julle baie en ek hoop dat dit nog baie goed gaan met elke een van julle. Laasweek het ons geleer dat die lewe vol interruptions en veranderinge is, maar dat ons steeds 'n mooi lewe kan hê, selfs al gebeur goed nie soos wat ons dit beplan het nie. Ons het geleer dat ons in moeilike tye in Jesus geanker moet bly en dat ons moet vashou aan ons geloof in hom. Die tema van vandag se lesie is doen liefde. Baie keer gebeur dit in ons eie lewens dat ons net aan onsself dink. Dit wat ons nou wil hê of wat ons nou wil doen. Ons vergeet so 'n bietjie van die ander mense om ons en wat hulle nodig het of wat hulle dalk wil hê. Jesus het 'n mens geword en hier op die aarde gelewe. En terwyl hy hier op die aarde gelewe het, tussen die mense, het hy mense gedien. Dit beteken dat hy goeie goed vir die mense gedoen het en dat hy hulle gehelp het. Jesus het altyd gekyk hoe hy die mense om hom kon help en hulle lewens beter kon maak. As ons soos Jesus wil wees, dan moet ons ook die mense om ons begin dien en begin help. Jesus se woorde in die Bybel in Matteus 20 vers 28 sê, Ek het julle almal kom dien. En later in die vers sê hy dan ook, Leef net soos ek, dien mekaar. Om ander mense te kan dien, moet ons liefde in ons harte hê. Ons moet ander mense bo onsself stel. Dit beteken dat ons eerste moet dink aan wat hulle nodig het en dan tweede dink oor wat ons nodig het of wat ons wil hê. Dis nie altyd maklik om ander mense eerste te stel nie. Maar wanneer ons dit doen en die mense en die maats om ons begin dien en help en goeie goed vir hulle doen, dan gebeur daar 'n paar goeie dinge in ons eie lewens. Ons begin verander. In plaas van om heeltyd net aan onsself te dink en wat nou lekker en goed vir ons sal wees, begin ons ook aan ander mense te dink en wat vir hulle goed en lekker sal wees. Dan haal ons die fokus so bietjie van onsself af en ons fokus op hoe ons goed kan wees vir die mense om ons. Ons kry 'n vryheid wanneer ons ander mense dien. Baie keer vergelyk ons of ons raak jaloers, want ons wonder, hoekom kry my maatjie of my boetie of my sissie meer van iets as wat ek kan kry? Wanneer ons die mense om ons dien, dan wil ons hê dat goeie dinge met hulle moet gebeur en ons raak saam met hulle bly, al het hulle iets wat ons graag wil hê of al het hulle meer van iets as wat ons het. Wanneer ons ander mense dien, dan leer ons ook om te volhard in die lewe. Dit beteken om nie op te gee wanneer dinge moeilik raak nie, maar om aan te hou, want jy weet dat iemand anders op jou staat maak en jou hulp nodig het. Dit beteken om iemand te help, selfs al is jy nie eintlik nou lus nie. Dit beteken ook dat jy nie net een keer iets sal doen om iemand te help nie, maar dat dit deel van jou elke dag lewe sal wees, om elke dag te kyk hoe of waar jy iets vir iemand anders kan doen. Om ander te dien beteken ook dat jy soms goed moet opoffer of moet opgee. As jy byvoorbeeld vir pappa wil help om kar te was, maar jy wil eintlik eerder 'n bietjie TV kyk, dan gee jy jou TV-tyd op om vir pappa te help en dit beteken so baie vir hom. Of wanneer jy jou sweeties met iemand deel wat glad nie sweeties het nie, dan offer jy iets op om iets goed vir iemand anders te doen. Maats, ons moet altyd onthou, ons is nie hier om net te kry en te vat van ander mense af nie. Jesus het vir ons gevra om vir ander te gee. Hou jou oë mooi oop om te kan raak sien waar jy iemand kan help om 'n verskil in hulle lewe te maak. Gaan dink 'n bietjie oor wat jy hierdie week kan doen in jou huis om die mense om jou te dien en iets goed vir hulle te doen. Dink ook oor wat jy kan doen wanneer jy later weer terug skool toe kan gaan om jou maats en jou juffrou by die skool te kan dien en te help. Kom ons bid saam. Dankie Jesus dat U vir ons kom wys het hoe ons ander mense kan dien en kan help. Help ons om die mense om ons eerste te stel en altyd te kyk na wat hulle nodig het en hoe ons hulle kan help. Dankie dat U liefde vir mense in ons harte ook is en dat ons 'n verskil kan maak. Amen.
Dankie dat julle weer vandag saam gekyk het, maats. Dit was baie lekker om weer saam met julle te kuier. Daar's weer vir julle 'n lekker aktiwiteit wat julle kan doen, wat julle sal help om te onthou wat ons vandag geleer het. Daar's ook weer 'n paar van julle gunsteling liedjies opgelaai waarop julle lekker kan saam sing en daar.